Goeiemorgen liefdes, ek hoop het gaan vanochtend goed met elkeen hier op die derde dag van die lockdown binnen in Zuid-Afrika. Ja, ons is daar misschien op die oomblik bij dag 3, maar vele andere landen het al baie langer tye van lockdown beleef en die crisis bij hulle is baie erger. Zuid-Afrika denk ik die getal is omtrent net so oor 1170 mense wat die virus dra. En ons het een bevestigde sterfgeval in Durbanville, prachtige vroukie van 48 wat haar leven verloor as gevolg van die virus. Maar, soos die Engelsman sê, the worst is yet to come. Die rest van die wereld waar die virus begin het, sy getalle lyk baie erger. China, Italië, Spanje, groot gedeeltes van Europa, baie, baie slechter af as ons met die groot totaal wat al ver oor die 600.000 trek van die hoeveelheid mense wat die virus het en die dodetal wat al oor die 27.000 staan internationaal. Hospitale reg oor die wereld is oorvol. Operaties word afgestel en uitgestel sodat daar plek gemaak kan word vir corona besmette pasiënte. 60% van die wereldbevolking of kom ek herhaal eerder my sinsnere, daar is ouens wat beweer dat tot en met 60% van die wereldse bevolking gaan geaffekteer word of geïnfesteer word hier die virus, menende besmet word met die virus, en afhangende van jou ouderdom, mag dit wees dat jou immuunstelsel dit kan hanteer of nie kan hanteer nie. Ekonomie val ooral plat, recessies duik op, rentekoerse word afgeskaal verlaag om mense te akkommodeer wat skuld het. Ek sien vanoggend dat Nederland daai groot tulpeskou of blommeskou wat hulle elke jaar het is afgeskaf en derduisende kratte vol blomme en plantjies is uitgegooi op die grond en met stootskrapers by mekaar gestoot en weggegooi as gevolg van die blomme industrie in Nederland wat tot op sy knieën gedwing is en wat op die randjie staan van bankrotskap en hulle kyk nou na regerings om hulle te help om staande te bly al die produsente. Maar geliefdes, dis maar een industrie en in een land in die wêreld. Hoeveel ander industrieë gaan ons binnenkort van hoor wat as gevolg van hierdie krisis op die oomblik tot stilstand geruk word, waar produksie nul is en daar nie inkomste verdien word om mense te kan betaal nie. So, dit is 'n krisis. Daar selfs ouens wat beweer, jy weet, die Engelsman praat van conspiracy theories, selfs ouens wat beweer dat die uitrol van tegnologie is die groot sonnebok en dat die uitrol van die G5, G5, tegnologie wat te doen het met selfoontorings en satelliete en die opvangs en die operationele werking van tegnologie en die Internet of Things en al hierdie groot woorde. Daar selfs mense wat beweer dat die uitrol van hierdie tegnologie het een groot aandeel in hierdie virus en ek is nie 'n scientist nie, ek is nie 'n wetenskaplike of 'n tegnologie kenner nie. Al wat my oë sien en my ore hoor is dat die hele wêreld op die oomblik in 'n krisis is. Die hele wêreld word tot stilstand geruk. Maak nie saak wie jy is op die oomblik en waar jy in die wêreld is nie. Jy word direk geïmpakteer deur corona
en COVID-19. Almal van ons word geaffekteer daardeur. Elke liewe mens. En die vraag is nie of jy geïmpakteer word nie. Die vraag is, hoe hanteer jy die krisis? Hierdie krisis, dink ek nie, en meeste mense voorspel, het nog nie naaste by sy piek bereik nie. Almal het in die begin, insluitende ek, gedink, dit word te veel opgeblaas, en dit is glad nie so erg, en daar gaan meer mense dood aan verkoues en griepe en goeders. Totdat hierdie eerste 2-3 weke verby gegaan het, en skielik het daar hierdie groot spike gekom, hierdie geweldige toename in die hoeveelheid mense wat die virus dra en die hoeveelheid mense wat daadwerklik sterf. En skielik besef ons allemaal, dis een baie groter krisis as wat ons gedink het. En steeds sê hulle, dis nog die naaste by die hoogtepunt, so hier lê nog een geweldige uitdaging vir ons voor. Maar ek gaan nou nie vanoggend te veel ingaan oor die statistiek nie. Ek dra nie al die kennis nie, en definitief is my idee nie vanoggend om vrees te versprei nie. Eerder die realiteit van die krisis. Dit is 'n krisis van epidermiese proporsies. En die hele wêreld gaan op een of ander manier daaronder ly en mense ook. Nou dis die negatiewe kant. Kom ons kyk hoe affekteer dit my en jou aan die positiewe kant. Hierdie week hoor ek 'n woord wat een van my vriende vir ons uitstuur. En in hierdie woord sê hy dat David het 'n paar psalms geskryf terwyl hy in die grot Adulam geskuil het en weggekruip het vir Saul wat hom gesoek het om sy lewe te neem. En terwyl hy oor hierdie psalms praat, is dit asof daar 'n ligbalb in my kop aangaan, wat so heeltyd flikker en sê, besef jy, natuurlik weet ons as die Heilige Gees wat so werk, besef jy wat jy hier hoor? En die Here vat my terug na 'n paar weke gelede, waar ons gekyk het na 1 Samuel 23, onthou jy nou ons het gekyk daar so, eindelijk van 1 Samuel 21 af, waar David mos nou besig is om te vlug vir Saul, en toe kom hy mos nou aan daar so by Nob, as een mens dit nou kan noem, 'n priesterstad, 'n dorp wat bestaan uit priesters en inwoners, en hy gaan soek daar so, om te kan wegkruip en so, maar hy kan nie regtig daar skuil nie, en hy vlug daar vanaf weg, en een van die, van Saul se veeoppassers, Doeg, die Edomiet, gaan na Saul toe en sê, maar David was by Nob gewees, en hy daar met die priesters gepraat, en hulle het vir hom gehelp, en vir hom padkos gegee, en hulle het vir hom ook die swaard van Goliat gegee. Toe was Saul baie opgetrek oor die story, en hy laat kom die priesters na hom toe, en hy uiteindelik vermoor al die priesters van Nob en die mense. Hy wis basies die hele dorpse mense uit, omdat hulle David goedgesind was, en omdat hy gedink het, deur David goedgesind te wees, is julle eindelijk teen my, as koning Saul. En David vlug daar vanaf, en hy gaan kruip weg in 'n spelonk, met die naam van Adulam. Adulam, dit beteken cave, of hiding place, of retreat, for a refuge. Adulam, 'n grot, 'n spelonk, gaan kruip hy weg. En dan kry ons hierdie gedeelte in 1 Samuel 23 wat ons met mekaar behandel het, so 'n paar weke terug, wat David dan te hore kom van die mense van Keila, wat deur die Filistyne aangeval is, en David vra die Here of hy moet gaan, en die Here sê, ja, jy moet gaan om hierdie mense te gaan verlos, en hy hoor dat Saul nog steeds agter hom aan is, en David is die mekaar, want hy verstaan nie, hoe sal die mense van Keila, vir wie hy nou gaan verlos het, menende David het toe gegaan, om die Here gesê het, hy moet gaan, en het hulle gaan verlos, en David is die mekaar, want hoe sal die mense van Keila hom dan ook uitlever, dit is mos net die regie uitgekom, om hulle te kom verlos, en dan vraag hy die Here, sal hierdie mense, vir wie ek nou net verlos het,
van die Filistyne sal hulle teen my draai. En die Here sê, ja, hulle sal teen jou draai, hulle sal jou uitlever. En hy sê, Here, maar sal koning Saul te midde van die feit dat ek sy mense verlos het, sal hy agter my aankom en my aanval? En David, en die Here sê vir hom, David, ja, koning Saul sal agter jou aankom. En David vlug terug na hierdie spelonk. En het is in daai tyd dat hy 2 psalms skryf. En ek het nie kennis gedra van die 2 psalms nie. Dis ek kom toe hierdie vriendse boodskap deurkom en ek luister daarna, toe val ek amper agter op my rug om te besef, David is nou in 'n krisis, net soos ons nou in 'n krisis is. David was in daai geweldige krisis. Hy word gejag deur koning Saul. En te maak nie saak of hy goed doen, deur die mense van Nob te wil help, en die mense van Keila te wil help, en allemaal lever hom uit, en soos wat hy beweeg, word die mense van Nob achter hom doodgemaak, en die mense van Keila is so bevrees, dat hulle ook uitgewis gaan word, deur koning Saul, dat hulle vir David uitlever, en vir Saul sê waar hy is. Terwyl David in die spelonk sit, in sy krisis, skryf hy, Psalm 142 en Psalm 57. Kom ons kyk eerste na Psalm 142. Dit is twee lekker kort psalmpies, maar jy gaan nou vanoggend sien dat die manier wat David deur die Gees van God geïnspireer, bygestaan deur Christus homself glo ek, hoe hy krisisse hanteer, en hoe die Here hierdie psalms vir ons laat opteken, sodat hy vir ons in hierdie tyd van die corona-epidemie, van die wêreldkrisis waarin ons is, wil sê, kyk na David, en kyk hoe David 'n krisis hanteer, en kyk wat doen hy, want ek wil vir julle sê, binne in Psalm 142, en binne in Psalm 57, lê julle antwoord, van hoe ek verwag julle nou in hierdie krisis, in hierdie uur, moet optree. En voor ek dit lees, geliefdes, wil ek net vir julle sê, corona is 'n krisis, definitief. Maar wat as, en ek is nie 'n eskatologie geleerde persoon, wat die eindtye 100% ken en vir jou kan uitlê, en ek gee my ook nie uit daarvoor nie. Maar wat ek vir jou wil vra is, wat as die corona-krisis, die eerste basyn is, die eerste trompet, wat vir ons sê, die einde is in sig. Wat as die corona-krisis, 'n skaduwee, 'n waarskuwing is, van die wederkoms van Christus Jesus, wat naderkom? Wat as die coronavirus een van die geboortepyne is, van die geboorte, namelijk die wederkoms wat naby is. Sal ons dan anders kyk na corona as nou? Sal ons boodskappe op WhatsApp en op e-pos, sal die nuusberigte wat ons kyk anders deur ons geïnterpreteer word as die negatiewe lense waardeur ons het nou sien? Sal ons dan net kyk na die dood en die infeksie, en die afsluiting, en die afsnijing van natuurlijke hulpbronne, en die inperking in ons huise, sal ons net so daarna kyk? Of sal ons uiteindelik op ons knieën val voor die lewende God, en sê, Here, ons wil reg wees, as U ons kom haal, en ons wil enige moontlike mens, wat nie reg is nie, reg kry om saam te gaan. Gebruik ons in hierdie tyd. My vraag is, sal ons 'n ander bril opsit, as ons weet, as die Here nou 'n duidelike boodskap in ons ore fluister wat sê, hierdie is 'n waarskuwing van die wederkoms wat naby is, sal ek en jy anders na die coronavirus kyk? Met dit gesê, kom ons kyk na Psalm 142, eerste. David skryf hierdie gebed, terwyl hy gesoek en vervolg word deur Saul. Psalm 142 vers 1, 'n onderwysing van David, toe hy in die spelonk was. 'N gebed. Hardop roep ek die Here aan. Hardop smeek ek die Here. Ek stort my klagte uit voor sy aangesig.
Ek maak voor sy aangesig my nood bekend. As my gees in my versmag, dan ken u my pad. Op die pad wat ek moet gaan, het hulle 'n vangnet vir my gespan. Ek sien uit na die reg. Ek sien uit na regs en kyk, maar daar is niemand wat my ken nie. Die toevlug is vir my verlore. Niemand vra na my nie. Ek roep u aan, o Here. Ek sê, u is my skuilplek. My deel in die land van die lewendes. Luister na my smeking, want ek is baie swak. Red my van my vervolgers, want hulle is vir my te sterk. Ek lees weer vir jou vers 7. Luister na my smeking, want ek is baie swak. Red my van my vervolgers, want hulle is vir my te sterk. Lei my siel uit die gevangenis om u naam te loof. Die regverdige sal my omring, as u aan my goed doen. Geliefdes, hoor julle wat is Dawid se wegtrek, terwyl hy, onthou, sien hom daar sit in die spilonk. Sien hom daar sit. En die mense wat by hom is, moet jy verstaan, die was die uitgestotenes. Daar was 400 manne by hom. Die uitgestotenes, die swakkes in die samelewing, die wat nie hulle rekeninge kon betaal nie. In hierdie tyd wonder ek hoeveel mense kan nie hulle rekeninge betaal nie. Dis die mense wat by Dawid in die spilonk sit en Dawid skryf hierdie gebed en hy bid hierdie gebed en ek is doodseker hy sou vir die mense by hom gesê het, bid hierdie gebed saam met my. O Here, ek stort my hart voor u uit. O Here, ek smeek u. Ek is benoud. Ek is vol vrees. Hierdie mense wat my vervolg, hierdie koning, hierdie tiran is vir my te sterk. Hy kom na my toe met 3000 manne. Ek en my 400 is te min. Hy is vir my te sterk. Maar ek kyk na u en ek smeek by u, want u is my skuilplek en u is my Here. Geliefdes, hoor julle wat is die eerste wegspringblok van my en jou wat ons moet leer by Dawid in ons krisis. Stort jou hart voor die Here uit. Wees eerlik voor die Here oor hoe jy voel. Niemand sê jy is kleingelowig as jy jou hart voor hom uitstort nie. As jy nie in hierdie tyd tot nou toe nog het nie, dan sal jy iewers in die volgende paar weke die erns besef van die krisis waarin ons is. En jy sal op jou knieën kan val en sê, o Here, hierdie ding kan my en my gesin ruïneer. Dat kan ons lewens, ons gesondheid, ons finansies, ons ekonomie, dat kan alles van ons wegvat. Here Jesus, hierdie, daar is nie eers antwoorde hierop medies gesproke nie. Daarom is het iets wat vir ons te sterk is. En soos Dawid roep, omdat Saul hom achtervolg, so kan ek en jy roep, omdat hierdie virus ons achtervolg. En ons mag dalk draers wees of nie draers wees nie. Ons weet nie. Ons mag dalk aansteek of nie aansteek nie. Ons weet nie. Maar ons weet wel dat ons kan in gebed na hom toe gaan, ons Here, ons Verlosser, en sê, o Here, hier is my hart van bekommernis. En ek stort dit voor u uit en ek roep u naam aan. Want, vers 6 sê, as ek u aanroep, u is my skuilplek. Nie net my huis waarin ek sit is my skuilplek nie. Die Here is my skuilplek. En daarom wanneer Dawid en Adulam sit, wanneer dit sy hiding place is, wanneer dit sy skuilplek is, dan sê hy, Here, hierdie spilonk is nie my skuilplek nie, al sit ek binnen hom. U is my skuilplek. Van Saul kan my enige oomblik vind en hy kan my lewe van my wegneem. Dan sê ek nog steeds, dat U is my skuilplek en U is my God en ek sal loof U naam. Vers 8 sê, lei my siel uit die gevangenis om U naam te loof. Hy sê, Here, lei my siel uit hierdie vrees vir hierdie krisis uit. Lei my siel uit hierdie vrees van hierdie krisis uit. Geliefdes, en ons kan vandag voor Here ons siele uitstort, ons harte oopmaak voor hom en sê, Here, lei ons uit hierdie gevangenis van vrees en van angs uit rondom hierdie virus en wat hy aan ons kan doen.
Want die uitkomst van die virus, al vat hy ons lichame, is nie ons eindbestemming in ons schuilplek nie. U is. Ons koninkryk is in ons harte en dit geef ons toegang tot die hemel, Heere. Dankie toch daarvoor, Heere, dat ons eindelike eindbestemming het, die ewigheid, die ewige lewe wag vir ons. En dan kan ons ook soos a Paulus, wanneer die klippe reën, teruggaan na die plekte waar die klippe vandaan kom, omdat die liefde van Christus omdring. Dring die liefde van Christus jou vanoggend. Dink jy vanoggend aan iemand wat jy weet wat nie gered is nie, maar wat jy toegang tot het, wat ook op die oomblik in sy skuilplek sit en ook die vrees en die angs beleef van hierdie virus en die effect van dit rondom hom of haar. Maak vandag kontak. Maak vandag kontak en bring die evangelie aan daardie persoon. En kry daardie persoon op 'n plek voor die aangesig van die Here en voor die kruis van Golgotha, sodat daardie persoon 'n geleentheid het om ook die Here Jesus Christus aan te neem. En sodat daardie persoon ook 'n geleentheid het om hulle siele van hierdie gevangenis van vrees verlos te mag kry. Net verlede week het ons gepraat van Jesus wat gekom het en wat voorspel is in Jesaja 61, dat hy gekom het vir die gebrokenis van hart, om vrylating vir die gevangenis en die wat in boeie is aan te kondig. Geliefdes, ek sê nou vir julle, ons sit, corona sit die wêreld in boeie en in vrees. Wat gaan ek en jy doen in hierdie tyd? Stort jou hart voor die Here uit. Dit wys Dawid vir ons in Psalm 142. Maar wat vir my nog meer kosbaar is, is net sy beginpunt, is sy tweede stap. En sy tweede stap is sy tweede psalm, Psalm 57. Kom ons blaai gou terug na Psalm 57. Toe nou lees ons gou saam. So, stap 1, Dawid sit in sy krisis in die spilong van Adulam, vasgekeer. Saul is op pad. Die angs is op hom, die krisis is hier, dit is sy uur van nood. En bid hy, en hy sê, Here, ek stort my hart voor u uit, wees u vir my skuilplek, verlos my van hierdie gevangenis van my siel. Dan skryf hy Psalm 57 stap 2, luister 'n bietjie hoe kosbaar is dit. My hart is gerus, is die opskrif. Vir die musiekleier op die wysie van, moenie verwoes nie, van Dawid. 'N gedig, toe hy vir Saul in die spilonk gevlug het. Vers 2. Wees my genadig, o God, wees my genadig, want by u het my siel geskuil, en in die skaduwee van u vleuels sal ek skuil, totdat die onheil verbygegaan het. Ek roep God, die Allerhoogste aan, God wat dit vir my voleindig. Hy sal uit die hemel stuur vir my verlos. Hy sal uit die hemel stuur en my verlos, jammer, terwyl hy, wat my vertrap, my smaadheid aandoen. Sela, wat ons weet beteken, stop en dink. Kom ons lees weer wat God wil sê, waar ons moet stop en dink. Hy sal uit die hemel stuur en my verlos, terwyl hy, wat my vertrap, my smaadheid aandoen. God sal sy goedertierenheid en sy trou stuur. Ek moet onder leeus lê, wraakgieriges, mensekinders wie se tande spiese en pyle is en wie se tong 'n skerp swaard is. Verhef u bo die hemele, o God, u heerlikheid bo die hele aarde. Hulle het 'n net gespan vir my voetstappe. Hulle het my siel neergebuig. Hulle het 'n kuil vir my gegrawe. Hulle val daar binne in. Sela, ons moet weer daaroor dink. My hart is gerus, o God. My hart is gerus en ek wil sing en psalm sing. Waak op, my eer, waak op, harp en siter. Ek wil die dageraad wakker maak. Ek wil u loof onder die volke, o Here. Psalm sing tot u eer onder die nasies, want u goedertierenheid is groot, tot by die hemele en u trou tot by die wolke. Verhef u bo die hemele, oor God, u heerlikheid bo die aarde. Geliefdes, sien jy vir Dawid daar sit? Sien jy die een oomblik hoe hy sy hart uitstort in vrees en die volgende oomblik gaan hy oor tot Psalm 57 en hy sê, my hart is nou gerus. My hart is nou kalm. Ek het my hart uitgestort.
Ek het bevestig dat die Here my skuilplek is. So ek gee nie regtig om wat nou hier vanaf verder gebeur nie, want my hart is in rus. Dis soos 'n army man wat op aandag staan en skielik sê die generaal vir hom, jy hoef nie meer gereed te wees nie. In rus. Gaan in rus en Dawid sê, dis reg my Here. Ek gaan nou in rus, want waar ek nou skuil is nie in Adulam nie, maar onder u vleuels. Hierdie onheil sal verbygaan, sê Dawid. Of dit nou verbygaan met my lewe wat geneem word, en of dit nou verbygaan deurdat u 'n wonderwerk doen, die onheil sal verbygaan. Want ek het die Allerhoogste aangeroep, en hy, my God, sal dit wat hy begin het, klaarmaak. Hy sal dit voleindig. Geliefdes, kom ons stop net gou vir oomblik daar, en vra vir mekaar, is jy by 'n plek, waar jou hart in rus kan ingaan oor hierdie krisis van ons dag. Is jy daar? Jy kan nie daar wees as jy nie eers volledig jou hart voor die Here uitgestort het, soos Dawid in Psalm 142. So begin daar, sodat jou rus kan aanbreek, sodat jou hart in rus kan ingaan volgens Psalm 57. Hoe lieflik sal dit wees as ek en jy vir enige iemand wat nog in die krisis vasgevang is, wie sy harte nog vasgevang is in die vrees en die angst, kan sê, ek het my hart klaar uitgestort volgens Psalm 42, en ek is nou by Psalm 57, waar ek met my hart in rus ingaan voor die Here. Kyk gou 'n bietjie saam met my, wat staan in vers 5 van Psalm 57. Ek het onder leeu's gelê, wraakgieriges mensekinders, wie se tande spiese en pyle is, wie se tong 'n skerp swaard is. Ja, ons weet, Dawid is besig om te sê, hierdie leeu's is die mense wat op pad is na hom om hom op te vreet. Maar weet julle wat, herinner, leeu's julle nie aan iets anders nie. Wanneer hy sê, ek is in 'n kuil vasgevang, en mense het vir my 'n kuil gegrawe, en jy hoor leeu's in die een vers, en 'n paar verse verder hoor jy kuil, hoor jy nie ook leeu kuil nie? Dink dit jou nie, herinner jy dit jou nie ook, laat dit jou nie ook dink aan 'n man met die naam van Daniel, wat 'n krisis beleef, en gaan bid, en sy hart uitstort voor die Here, soos in Psalm 142 wat Dawid doen, stort Daniel sy hart uit voor die Here, rondom die krisis, en hy word gevangene geneem, as gevolg van dit, en hy word gedreig met die dood, van 'n leeukuil, en Dawid sê, ach, die koning sê, Daniel, ek is so lief vir jou, maar ongelukkig is ek gebind, onder die wet wat ek ingestel het van die Mede en die Perse, en jy moet nou in die leeukuil ingaan. En Daniel lê saam met wat? Leeu's. Soos Dawid sê, ek moet onder leeu's lê, lê Daniel letterlik onder die leeu's in die kuil. En die leeu's se tande is skerp, en hulle is honger. Die krisis is op hom. Dit kan hom enige oomblik verswelg. Maar wat gebeur? Daniel, soos Dawid in Psalm 57, sy hart is in rus. Die uitkoms is in die Here se hand. Die Allerhoogste sal die uitkoms bepaal, daarom gaan hulle harte in rus in. Geliefdes, Daniel en Dawid sê vir ons, laat julle harte nou in hierdie krisis in rus in gaan. Want die uitkoms van hierdie saak is in die Here se hand. En ek sê nou vir julle geliefdes, die enigste manier wat my hart in rus kan ingaan in hierdie krisis, is wanneer ek die uitkoms, watter kant toe ook al, aanvaar voor die uitkoms nog daar is. Wat bedoel ek daarmee? Ek sê, sou hierdie krisis my lewe neem, sou hierdie virus my besmet en my gesin en ek sterf, dan is dit met my reg. Sou die Here ons lewens spaar, dan is dit met my reg. Beide kante van die uitkoms, al sou dit alles van my af wegneem wat ek op die aarde besit, dan is dit met my reg. Al sou die ekonomie herstel, dan is dit met my reg. Is dit met jou reg?
kan ons hart in rus ingaan, wat ook al die uitkomst van ons crisis. Dan kan ons onder leeuws lee en sê, my hart is gerus. Vers 8 van Psalm 57 sê David weer, my hart is gerus. O God, my hart is gerus. Ek wil sing, ek wil psalm sing. Dan spring ek op vanuit my plek van vrees en angst, wat ek klaar voor die Here uitgestort het, en ek gaan in psalm sing in. En wanneer mense vir my sê, o, is jy nie bang nie, o, ons vrees, en al die statistieke en die goeders kom, dan stuur ek vir hulle boodskap terug van psalm sing, en ek sê vir hulle vers 8, lees ek vir hulle my hart, geliefdes is gerus, o God, my hart is gerus, ek wil sing in psalm sing, want onder leeuws lê ek, en ek is tevrede, dat die Here van die leerskare, sal die uitkomst bepaal, en wat kant toe ook al, ek is gered. Ek is gered, ek dra die verlosser in my hart, en al wat die aarde by my kan wegvat, is my lichaam en my asem. Dis dit, die res van my skatte is in die hemel, die res van my lewe wag in die hemel, in die koninkryk van God, daar waar die koning in ewigheid regeer, en ek gaan soen toe, geliefdes, en of die aarde dan deur tegnologie vernietig word, of deur virusse, ek gaan nie eers probeer om iets daaraan te doen nie, behalwe om mense na die Here Jesus toe te lei, en behalwe om vir mense te sien die waarskuwing, van die finale dag wat op pad is, sien die waarskuwing in corona, sien die oproep, hoor die trompet blaas, en sê, die tyd is min, koop die tyd uit vir jou gesin, en koop die tyd uit vir geliefdes rondom jou, wat nog nie in die Here is nie, sodat ons harte in rus kan ingaan, sodat ons harte kan lofprys en psalm sing, tot die Here van die leerskare, wat ons allemaal wakker maak, en ek sê nie die Here stuur hierdie virus nie, en ek sê ook nie die Here laat die Satan toe nie, watter kant toe dit ook al is, of dit die Here is homself wat die virus release, soos wat hy die peste en die pla in Egypte gestuur het, soos wat hy die watervloed gestuur het, en soos wat hy die storm op die see vir Jona gestuur het om te gaan haal, en of dit is soos Job wat die Here die Satan toelaat, om die virus op die aarde sit deur sy volgelinge, maak nie vir my saak nie, wat vir my saak maak, en wat vir ons veronderstel is om saak te maak, is gaan ons harte in rus kan ingaan, vanuit vrees in rus, en van rus na lofprysing toe kan gaan, in die saak, en gaan ons koppe uitsteek, vir mense, wat ons weet ongered is, vir familie, wat ongered is, en vir hulle sê, is jou saak met die Here reg, kom ons lei mense deur die evangelie, na die kruis van Golgotha, waar daar lewe en dood by mekaar kom, en waar die aarde ons kan dood, maar waar daar vir ons ewige lewe is, in die opgestane Here Jesus Christus. Want dan kan ons sing, soos wat die mense in Brazilië gesing het op die videoklip wat ek onlangs gesien het. Sing mense daai liedjie, hulle is binnen in hulle lockdown, hulle steek hulle koppe by die vensters van hulle woonstelblokke uit, en allemaal sing op dieselfde tyd, because he lives, I can face tomorrow. Hulle sing dit uit volle bors, ek hoop hulle sing dit, omdat hulle harte in rus ingegaan het, dat die uitkomst in die Here se hand is, want omdat hy lewe, kan ek môre tegemoet gaan. Of môre nou my dood is, en of môre nou my genesing is, is irrelevant, alhoewel ek, volgens Psalm 142, my wens bekend maak aan die Here, vir redding en genesing op hierdie aarde. Ons mag dit vra, ons mag dit bid, vra die Here, met jou hele hart, jou siel en al jou krag, om julle veilig te hou. Vra hom, maar daarna maak aan hom bekend, dat die aarde nie jou skuilplek, jou adulam is nie, jou huis waarin jy wegkruip is nie, jou spilonk adulam nie, die Here se vleuels is, sodat ons harte kan ingaan, in rus, in lofprysing, in liedjies soos, because he lives, I can face tomorrow. En die mooiste van het alles vir my geliefdes, is nadat David hierdie twee psalms geskryf het, was daar nog 'n psalm.
en gaan die verhaal in 1 Samuel gaan voort en 2 geleenthede dien hom voor. 2 onafhankelijke geleenthede dien hom voor, waar David die mag het om Saul sy lewe te neem, waar Saul in die wegkruipplekke van David inkom, ongewapen of miskien gewapen, maar onbewust dat David daar binnen is. En David kan hom doodmaak, en op beide gevalle, nee, die eerste keer dat hy mos ingekom om toilet toe te gaan, en David het een stuk van zijn mantel afgesny, en achterna vir die koning Saul gesê, kyk hier so, ek kon jou doodmaak, maar ek het nie. In het tweede geval het David en zijn mannen opgesluip bij een plek wat Saul kamp opgeslaan het, en hulle het Saul sy spies en sy waterkan gesteel, om hom te sê, kyk, ons was bij jou, ons kon jou doodmaak, maar ons het nie. Hoekom nie? Want wanneer ons vrees naar die Here toe bring, en wanneer ons hart in rus ingaan voor hom, dan hoef ons nie die hele tyd te focus op ons vijanden nie. Davidse focus was nie Saul nie. Davidse focus was die Here, en hy kon hy Psalm 54 skryf, en Psalm 54 gaan oor Davidse reaksie teenoor sy vijanden. En ek gaan net vir die laaste versie van Psalm 54 lees, en hoor jy net hoe mooi is dit. Die laaste versie sê, kom ons lees gou van vers 8 af, vrywillig wil ek aan u offer, ek wil u naam o Here loof, want die is goed. Want die het my uit die benauwdheid gered, en my oog, hoor mooi, en my oog het met welgevalle op my vijande neergesien. Hoor net wat sê David, sy oog het na Saul gekyk welgevallig, en het die nodig gehad om sy hand te lig, en Saul sy lewe te neem nie. Hy kon sy krisis net daar gestop het, deur Saul sy lewe te neem. Maar hy het gesê, Here, dit kom my nie toe om my te wreek op Saul nie. U sal self met Saul afreken. My oog, as gevolg van my vrese wat ek op u uitgestort het, my hart wat ek voor u skoon gemaak het, en as gevolg van my hart wat in rus ingegaan het, kan ek nou na my vijande kyk en sê, ek my oog op my vijande en my oog op my krisis is welgevallig. En ek hoef nie die hele tyd rond te loop met waarmee is Satan bezig nie. Wat doen Satan alweer nou nie? Waar steelslag of verwoes hy alweer op die oomblik nie? Kyk hoe vernietig hy die aarde. Kom ons jaag net vir Satan weg. David sê vir ons, ons oog hoef nie na Satan te kyk en te probeer oorlog maak met hom nie. Ons oog moet nou op die Here Jesus Christus wees, wat self moet Satan sal afreken. En ek los hierdie gedagte by jou. Ek hoor 'n ou wat besig is om finansiële oplossings in plek te sit. Hy is besig om 'n groot fonds te stig in een van hierdie online geldeenhede, wat noem mense hulle nou weer, soos bitcoins, daai tipe goeders. Hy is besig om hierdie globale geldeenheid te skep, sodat hy 'n uitkoms kan bied, 'n pastoor nogal, nê? Wat hy nou hierdie uitkoms kan bied aan mense wat nou deur hierdie ekonomiese krisis gaan, en dan lig hy baie mooi uit deur te sê, dis eindelijk die eindtyd en die antichrist moet nou opstaan, die ekonomie moet platval en die antichrist moet kom en hy moet een wereldeenheid en een wereld geloof en een wereld geld eenheid en al hierdie type van dinge moet hy nou tot stand bring, maar hier is die oplossing om hom teen te gaan. En al wat ek vir jou wil sê, as ek na David se Psalm 142, 57 en Psalm 54 in samenwerking met 1 Samuel 21 tot 1 Samuel 26 kyk, dan wil ek vir jou sê, hoekom, as al hierdie goedes die laaste geboortepyne is, en as al hierdie goed moet gebeur, corona, die platval van ekonomie, wêreldresessie, een wêreld geld, eenheid en geloof en al die bedinge wat moet opstaan, sodat die einde kan aanbreek en die Here Jesus Christus op die wolke kan terugkom en my en jou as sy bruid kom haal. Hoekom sal ek enige iets wil doen om dit te vertraag? Hoekom sal ek enige iets wil doen om te sê, nee Here, ek gaan hierdie eindtyd tekens en hierdie eindtyd dinge teenstaan. Ek wil, nee Here, toe maar, ons is okay op die aarde. Ons sal die krisis fight.
En ek wil vir jou sê, my geliefde, my hart wil skree, halleluja, as al hierdie goed moet gebeur, sodat die Here Jesus kan terugkom. Ons harte moet in rus wag op die koms van die Here. Ons moet hom verwag. Dit kan vandag wees, dit kan môre wees, dit kan baie lang van nou wees. Maar vir die eerste keer met hierdie corona krisis en al die moontlike goed wat kan gebeur hierna, is dit vir my en jou dit vat aan ons lyf. Die einde kan baie naby wees, selfs in ons dag nog. Is ons reg? Is ons deel van die skape? Of gaan ons moet hoor, ek ken jou nie? Daarom het die Here in hierdie tyd, kan julle sien met ons gewerk, hy het gewerk met ons deur Nikodemus, met die groot vraag wat ons onlangs gehad het in Johannes 3 uit, van wedergeboorte. Hy het met ons gewerk met Samuel, met Saul teenoor David, en wie se hart, en nou werk hy vandag met ons, deur David, oor hoe hanteer ons hierdie krisis. Die Here se tydsberekening is perfek. En ek nooi elkeen om sy hart uit te stort, volgens Psalm 140, 42 voor die Here, so dat ons harte, volgens Psalm 57, in rus kan ingaan, so dat ons kan lofprys en die Here kan eer, en so dat ons na ons vijande kan kyk, en kan sê, hulle is nie ons vijande nie, net ongered. Kom ons bid vir hulle, kom ons maak ons oë toe. Here Jesus Christus, die koning van die heelal, ver verhewe bo enige krisis, ver verhewe bo enige virus, ver verhewe bo enige iets wat die mens kan uitdink wat nog kan kom. Dis die God wat ons aanbid. En Here Jesus, omdat U lewe, kan ons môre vuis. Ons kan môre tegemoet gaan met 'n geruste hart. En ons wil vir u sê baie dankie dat u nog steeds in beheer is, nog altyd was en altyd sal wees. En dankie Here dat ons hierdie geboortepyne kan sien, wat vir ons sê die einde is op pad. En wat vir ons kan konfronteer of ons reg is om u te ontmoet. En Here Jesus, werk met u gees in ons as ons nog nie reg is nie. En werk met u gees in ons om na die toe te uitreik wat nog nie reg is nie, sodat ons almal kan saamvat. Sodat almal gered kan word. En Here, dankie dat ons oë en ons ore hierdie statistieke sien en hierdie uitsprake hoor en dat hierdie vrees op ons gedompel word wat ons net so kan afgee terug vir u en sê ons harte is in rus. Dankie dat vrees ons nie platdruk nie, want u het ons nie gegee 'n gees van vrees nie. Dankie dat ons mag eerlik wees, dat ons ontstel raak oor hierdie goeders. Maar wanneer ons het als vir u gee, dan kan die vrees verruil word met 'n hart wat in rus is. Daarom op hierdie derde dag rus ons, soos wat Johannes 2 sê. Op die derde dag was daar 'n bruilof te Kana. En Jesus en sy disippels was genooi. En u het u eerste wonderwerk gedoen. En Heere Jesus Christus, U is nog steeds die waymaker, die promise keeper, the light in the darkness. My God, that is who you are. Amen.